Het jy geweet dat die Internasionale Arbeidsorganisasie, ILO, stel die reëls vir billike werk wêreldwyd vas? Hierdie standaarde is van kardinale belang vir die bevordering van sosiale geregtigheid en om te verseker dat werkersregte word wêreldwyd gerespekteer. Die ILO beïnvloed Suid-Afrikaanse arbeidsreg hoofsaaklik deur sy konvensies en aanbevelings wat internasionale minimumstandaarde oor 'n wye reeks arbeidskwessies stel. Sleutelgebiede van invloed sluit in vryheid van assosiasie en die reg op kollektiewe bedinging. Suid-Afrika het ILO-konvensies bekragtig wat hierdie regte bevorder, soos weerspieël in sy grondwet en arbeidswette soos die Wet op Arbeidsverhoudinge. Bra. Uitwissing van diskriminasie. Suid-Afrika se arbeidswette, soos die Wet op Gelyke Indiensneming, word sterk beïnvloed deur ILO-standaarde wat gelykheid bevorder en diskriminasie in die werkplek verbied. Afskaffing van dwangarbeid en kinderarbeid. Suid-Afrikaanse wette verbied dwangarbeid en reguleer die indiensneming van minderjariges in ooreenstemming met ILO-konvensies. Bevordering van veilige en gesonde werksomstandighede. Die Wet op Beroepsgesondheid en Veiligheid beliggaam die ILO-beginsels rakende werkersveiligheid en gesondheid. Die ILO se agenda vir ordentlike werk, wat pleit vir regte by die werk, werkskepping, maatskaplike beskerming en maatskaplike dialoog, stem ooreen met Suid-Afrika se arbeidsbeleid. Ten slotte, die ILO se internasionale instrumente het 'n belangrike rol gespeel in die vorming van Suid-Afrikaanse arbeidswette en verseker dat hulle voldoen aan globale standaarde van billikheid, gelykheid en menswaardigheid. Suid-Afrika se wetlike raamwerk weerspieël sy verbintenis tot die handhawing van internasionale arbeidsregte en die bevordering van ordentlike werk vir almal. Dankie dat u by ons aangesluit het.